Ons groet jou in die wonderlijke naam van die Heer Jesus Christus. Wat een wonderlijke voorreg om so op die dag wat die Heer gemaakt het, onszelf te kan skaar weer eens rondom sy kostbare woord. Maar voor ons dit gaan doen, wil ons graag vir jou een vraag vraag. En hier is die vraag: hoe gaan het met jou? Anders gestel, hoe voel jij? Hoe voel jij in hierdie tyd van inperking? Jy mag misschien kom en sê, hoe kon je ooit voor mij die vraag gevraagd? Want ik heb meer als één antwoord op daar die vraag wat je mij nou gevraagd. Als je erg wil weten, in hier die tijd voelt het voor mij zo so alsof mijn leven gaan stilstaan. Dit voelt voor mij alsof elke dag maar meer van diezelfde is gedurende hier die tijd van inperking. Voelt het zo so voor mij. Ik is afgesneden van alles en allemaal af. Ik voel eindelijk zo so vergeten als je nou erg moet weten. As dit jouw antwoord is, het ons voor jou wonderlijke goeie nuus in hierdie dag. En dit is dat, het jy al ooit daaraan gedink, net voor een oomblik, dat misschien gebruik die Heere hierdie tijd om jou voor te bereiden voor een baie speciale taak wat net jij kan verrig. Jy kan het wees. Rarig, wel ons het goeie nuus voor jou. En dit is dat ons glo dat die Heere wat jij dien het een wonderlijke goddelijke plan voor jou leven. Jij sê, voor mijn leven? Ja, voor jou leven. Ons gaan nie uitnooi. Lees saam met ons die woord van die Heere, die Hebreer boek, Hebreërs 11. En ons gaan saam lees hier van vers 23. Hy kom met hier die woorde. Hy sê, deur die geloof is Moses na zijn geboorte door zijn ouders 3 maanden lang weggesteek, omdat hulle gesien het dat die seentjie mooi was en hulle het nie die gebod van die koning gevrees nie. Deur die geloof het Moses, toe hy groot geword het, geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word, omdat hy verkies het om liever sleg behandeld te word saam met die volk van God as om 'n tyd lang die genot van die sonde te hê en die smaad van Christus groter rijkdom geacht het as die skatte van Egypte, want hy het uitgesien na die beloning. Kyk wat sê hy in vers 27, hy sê, deur die geloof het hy Egypte verlaat, sonder om die toring van die koning te vrees, want hy het vastgehou soos een wat die onsienlike sien. Ons wil in hierdie dag kom en ons wil jou aan die hand vat en ons wil jou uitdoen en sê, stap saam met ons. Stap saam met ons deur die lewe van Moses. Kom ons kyk net in kort na 'n lewensskets van Moses se lewe van sy geboorte tot die dag wat hy sy asem uitgeblaas het. Wanneer ons kyk na hierdie lewe van Moses, dan sien ons dat sy lewe spreek van treffende teenstellings wat uitgebeeld wordt. En misschien kan jij identificeren met van hier die teenstellings. Wie weet, kom eens kijken kort daarna. Hij wordt geboren als een kind van een slavin. Maar ons zien dat hij wordt die seun van een prinses. Moses wordt in een hut geboren, maar hij het groot geworden in een paleis. Wow, wacht een bietjie. Hij het armoede geërf, maar hij die onbeperkte geniet. Hij wordt een leeroverste, maar hier zien ons als een herder, om als een herder van klein vee. Hij wordt een dapper, machtige krijgsman. En hier zien ons Moses, die zachtmoedigste van alle mensen. Hij wordt opgeleid in Farao's paleis, maar hier komen en hij gaan wonen in die woestijn. Hij wordt de bezitter van die wijsheid van Egypte, maar hij openbaar die geloof van een kind. Hij wordt versoek door die genietingen van die zonde, maar hij volhard in reinheid en in deeg. Hij was zwaar van tong. Hij het moeilijk gepraat, maar hier zien ons dat hij praat met die groot ek is. Hij praat met Yahweh. Hij het die staf van een herder, maar hij het die kracht van die oneindige. Die Heer het een wonderlijke plan met zijn leven gehad. Kom ons kyk na daar die plan. Wanneer ons kyk na die lewe van Moses, dan sien ons Moses was onbeweeglik. Moses was standvastig. Al het hy in die koningse paleis opgegroei en groot geword, kon die paleis hom nie gebreinspoel het nie, want die Heer het 'n plan met sy lewe. Aanskou sy selfverloning. Sy selfverloning word uitgebeeld in vers 24, deur die geloof het Moses, toe hy groot geword het, geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word.
Die moontlikheid van koningskap was groot geweest in sy lewe, maar die woord van die Here sê hy het geweier. Die woord geweier impliseer dat daar 'n aanbieding was, dat daar 'n aanbod was van eer en van mag en van rijkdom, maar hy het geweier, want die Here het 'n plan met sy lewe gehad. Aanskou die karakter van sy keuse, vers 25, omdat hy verkies het om liewer sleg behandel te word saam met die volk van God as om 'n tyd lang die genot van die sonde te hê. Wat sê dit vir ons? Hy het sy eie keuse uitgevoer en hy het homself vereenselwig met sy eie mense. Hy het verkies om verdruk te word. Hy het verdrukking verkies bokant die gerief van die paleis, want die Here het 'n plan met sy lewe gehad. Hy het skande gekies bokant eer, want die Here het 'n plan met sy lewe gehad. Net so die Here plan met jou lewe. Maar kom ons gaan verder en ons stap deur Moses se lewe en ons aanskou sy voldoening, vers 26a. Hier is hy. Is so prachtig, hy sê, hy het die smaad van Christus groter rijkdom geag as die skatte van Egypte. Die Here het 'n plan met sy lewe. Aanskou die drijfveer van sy aksies. Wat het hom gedryf? Wat het sy dade gerig? Vers 26b, want hy het uitgesien na die beloning. Daar was 'n beloning wat op hom gewag het. Net so ook in die lewe van die Here Jesus Christus sien ons, daar was 'n beloning wat op die Here Jesus Christus gewag het. Hebreërs 12 vers 2 in die Nuwe Lewende Vertaling spel dit uit met die volgende woorde: hy het homself deur die skande van die kruis nie laat afskrik nie. Hierdie hy hoofletterry verwysend na die Here Jesus Christus. Hy het homself deur die skande van die kruis nie laat afskrik nie. Waarom? Omrede hy geweet het dat wag 'n beloning, en hier kom dit. Hier spel hy dit uit. Hy gaan aan en nou sit hy op die ereplek langs God op die troon. Is dit nie wonderlik nie? Aanskou Moses se onbeweeglikheid. Hy was onbeweeglik. Die paleis, het ons gesê, kon hom nie gebreinspoel het nie, omrede die Here 'n plan met sy lewe het. Vers 27, hy het volgehou soos een wat die onsigbare God sien. Is dit nie wonderlik nie? Dit bring ons nou na jou en my lewe toe. Ons wil in hierdie dag jou aanmoedig. En ons wil sê, o pelgrim, vat moed in hierdie dag en weet verseker dat die Here wat jy dien, het 'n wonderlike goddelike plan vir jou lewe. Nou mag jy miskien vra en jy mag miskien sê, as dit so is dat die Here 'n plan het vir my lewe as mens, hoe ontdek ek die Here se plan vir my lewe? Wel, ons gaan vir jou 7 sleutels gee. 7 sleutels wat jou kan help om die Here se plan vir jou lewe te ontdek. Is jy gereed? Hier gaan ons. Sleutel nommer 1: wandel met die Here. Wandel met die Here. Ontwikkel 'n verhouding met die Here. Skep 'n begeerte om die Here beter te leer ken, man. Jy vra, hoe doen ek dit? Baie maklik. Begin en spandeer tyd. Spandeer tyd in sy woord. Spandeer tyd in gebed. Raak betrokke in 'n bediening in die gemeente. Daar is so baie wat jy kan doen. Die woord van die Here kom in Spreuke 3 van vers 5 van die Vrye Vertaling sê hy, vertrou op die Here met alles wat jy het. Moenie staatbank op jou eie insigte nie. Nee. Vra na die Here se plan in alles wat jy doen. Hy sal die regte pad vir jou wys. Is dit nie prachtig nie? Hy het 'n plan vir jou lewe. Hoe ontdek ek dit? Sleutel nommer 2, gee jou wil oor aan die Here. Gee jou wil oor aan die Here. Here, ja, dit gaan nie oor, Here, hier is ek nie. O, Here, hier is my plan. Here, hier is my begeertes. Here, hier is my behoeftes. Ek vra dat U dit sal vervul en sal ontmoet asseblief. Nee, ver daarvandaan. My wil as mens moet ondergeskik wees aan sy wil vir my lewe. Daarom kom Paulus en hy maak 'n verklaring en hy sê, ek wil nou 'n baie ernstige versoek tot julle rig, Romeine 12.
Ek doen dit omdat jylle begryp hoe baie God vir jylle omgee. Kyk wat sê hy. Hy sê, jy moet begryp hoe baie die Here vir jou omgee. Dan kom en hy sê, gee jylle hele lewe aan hom. Jylle moet lewende offers in Godse hand wees. Een lewe wat voltyds afgesonder is vir hom, is precies waaroor godsdiens gaan. Dan kom hy in vers 2. Moet nie thuis raak en heer die wereld met al sy boosheid nie. Nee, laat God jylle van binnen af niet maak. Laat hy jylle manier van dink verander, zodat jylle kan weet wat hy van jylle verwag. Dan sal jylle ook weet wat sy wil is en hoe jylle jylle hele lewe elke dag aan hom moet oorgee. Waarom? Want die Here het 'n plan vir jou lewe. Hoe ontdek ek dit? Sleutel nummer 3, wees gehoorsaam aan sy alreeds geopenbaarde wil vir jou lewe. Het jy geweet dat die grootste deel van die Here se wil en plan vir jou lewe is alreeds geopenbaar in sy geopenbaarde kosbare woord? Soos as jy wil uitvind wat sy plan is vir jou lewe, kan jy begin by die woord van die Here. O, daar die alreeds geopenbaarde woord sal jou rig en sal jou lei en sal jou oë oopmaak, want hy sê dat die hele skrif is deur God ingegee en dit is geïnspireer en dit het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwalinge te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek. Is dit nie kosbaar nie? Daarom gehoorsaamheid is 'n belangrike stap in die soeke na die Here se plan en wil vir jou lewe. Inteendeel wil ons sê dit is stap nommer 1 in hierdie dag. Stap nommer 1, kom in en val in by die woord van die Here. Wees gehoorsaam aan die Here en aan sy woord wat jou lewe sal rig. Sleutel nommer 4, geestelike samesyn is onontbeerlik, ja, elke keer wanneer die kerk se deure oopmaak, moet jy probeer om eerste in die ry te wees. Man, wanneer hulle registreer, wanneer hulle sê, ons kan net 'n beperkte aantal mense akkommodeer as gevolg van hierdie tydelike wetgewing, dan moet jy eintlik eerste wees wat die telefoon optel en wat skakel en sê, ek reserveer my sitplek vir die volgende samekoms van die gelowiges. Ek wil dit vir niks in hierdie lewe mis nie, want jy sien mense, ons kan allemaal by die huis sit, ons kan allemaal na die uitsendings kyk en is prachtig en is mooi en ons dank die Here vir elke kosbare uitsending wat die naam van die Here verheerlik en wat jou inspireer en jou geloof bou en jou opbou en jou optel. Dank die Here daarvoor, maar weet jy wat, daar is niks wat die plek van die geestelike samesyn van die gelowiges kan vervang nie. Nee. Want geestelike samesyn bou jou, geestelike samesyn stig jou, dit inspireer jou, dit moedig jou aan om die Here se plan vir jou lewe te ontdek. Daarom kom die woord van die Here en hy sê, ek was bly toe hulle vir my gesê het, laat ons na die huis van die Here toe gaan. Hoe ontdek ek die Here se plan vir my lewe? Sleutel nommer 5, daar is net een jy. Jy moet dit nooit ooit vergeet nie. Jy het nie 'n duplikaat nie. Nooit, nie in hierdie lewe nie. Nee. Jy is uniek, jy is kosbaar en jy is waardevol vir die Here. Daarom in hierdie dag weet dat die Here het 'n plan net vir jou. Net vir jou. Hy kan nie iemand anders tisse plan vir jou gee nie, maar hy wil dit nie doen nie, nee, want hy het jou geskape met daar die doel om sy plan vir jou lewe op te neem en in te val in hierdie plan van die Here vir jou lewe. Luister wat sê 1 Petrus 4 vers 10. God het aan elkeen van julle uitsonderlike talente gegee. Nie net aan sommiges nie. Hy sê aan elkeen van julle, dit sluit jou in. Hy het aan elkeen van julle uitsonderlike talente gegee. Moenie dink dat dit is julle wat so goed is nie. Nee. Dit is God wat eintlik so goed vir julle is. Hier kom hy. Daarom moet julle talente gebruik om ander te help. Hy het daardie talente vir jou gegee met 'n doel. En die doel is
dat jy die talente sal vat om ander daarmee te help. Hy sê, soos iemand wat in een huis aangestel is om ander te bedien, moet jylle in Godse geestelike huis al die wonderlike gaves onder mekaar uitdeel, wat hy vir ons gegee het, sonder dat ons dit eindelijk verdien. Wat sê hy? Moenie jou onderlinge bijeenkomste nalaat nie. Hy sê, daar is net een soos jy. Niemand kan die Here se plan vir jou leven opneem nie. Daar die plan pas jou soos een handskoen. Jy moet die talente wat die Here vir jou gegee het, moet jy gebruik. Jy moet het gebruik om ander daarmee te bedien. Die tweede laaste sleutel is, om die plan van die Here vir jou leven te ontdek is, luister na die stem van die Heilige Gees. Maak jou geestelike ore oop en neig jou oor tot die stem van die Here. Wanneer jy bid, maak tyd om te luister. Ons is geneig om net te wil praat. Ons wil net praat. Ons praat met die Here, ons bid en ons hou aan en aan. Dan moet die tyd kom wat jy ook een bietjie stil word. Dat jy nie net jou eie stem hoor nie, maar dat jy die stem van die Here hoor vir jou lewe. Kry een noteboek en pen, vat het saam met jou in die plek waar jy gaan bid. En wanneer die Gees van die Here iets in jou hart insit, skryf dit neer, mense. Laat toe dat die Here met jou praat. Luister wat sê die Here Jesus. Hy sê, my skape, luister na my stem. Ek ken hulle en hulle volg my, sê die Here. Hier is die laaste sleutel tot die ontdekking van die Here se plan vir jou lewe. Luister na jou hart. Hier is hy, Psalm 37 vers 4 en 5. Vind jou vreugde in die Here en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Vers 5. Laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom. Hy sal sorg. Jy sê, ek is bekommerd. Ek is bekommerd oor die dag van môre. Ek is bekommerd oor my gesondheid. Bekommerd oor my finansies. Bekommerd oor, waar gaan ek weer werk kry? Kan ek jou herinner aan die woord van die Here? Kyk saam met ons weer daarna, dan vat jy dit vas en jy maak dit deel van jou lewe. Hy sê, vind jou vreugde in die Here. En hy sal jou gee wat jou hart begeer. Laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom. Hy sal sorg. Is dit nie wonderlik nie om te weet dat die Here sal vir jou sorg? Ons wil afsluit en ons gaan hierdie aanbieding afsluit met 'n geloofsbelydenis. En ons wil jou uitnooi om saam met ons die woord van die geloof te bely, en terwyl ons dit saam gaan bely, die woorde gaan op die skerm kom, lees dit saam met ons en spreek dit hardop uit, en dit gaan jou geloof bou en jou geloof sterker. Maak dit deel van jou lewe, maak dit deel van jou lewe. Is jy gereed? Hier gaan ons, kom ons doen dit saam, bely dit saam met ons. Ek is wie die Here sê ek is. Ek is kosbaar en waardevol, want Jesus, die koning van die konings, het 'n dier prys vir my betaal. Ek dra 'n kroon van eer en heerlikheid. Ek is opgewonde oor wie ek in Christus is. Ek is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Die Here het my uniek gemaak, want hy het 'n wonderlike plan vir my lewe. Die Here het my geroep. Die Here het my gekies. Ek is sy kind. Ek is wedergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit die onverganklike, deur die lewende woord van God. Die Here het my sondes vergewe en sy bloed het my gereinig. Ek is 'n nuwe skepsel in Christus Jesus. Ek is heilig en onberispelik in die oë van die Here. Ek is goedgekeur, onberispelik, aanvaarbaar en in goeie stand met hom. Ek het vrye toegang tot sy genade troon. Die beste lê vir my voor. Dan laaste, bely dit. En wanneer jy dit bely, glo dit. Die Here
het 'n wonderlike en unieke plan vir my lewe. Vat dit vas. Hou daaraan vas in geloof en kyk uit met verwagting wat die Here vir jou in store het. Die Here seën u. Amen. Baie dankie dat jy vandag saam met ons gedeel het in hierdie aanbieding. Mag hierdie aanbieding vir jou vrugbaar wees. Dan wil ons van hierdie geleentheid gebruik maak om vir elkeen van u baie dankie te sê. Baie dankie dat u so getrou is in jou liefde vir die Here en die werk van die Here en jou ondersteuning aan die werk van die Here. Dankie dat jy dit vir ons moontlik maak om hierdie blye boodskap van verlossing uit te dra in 'n donker wêreld daar buitekant. Dankie dat jy vir ons help om daar waar daar behoeftes is fisies, daar die behoeftes te ontmoet. Die afgelope tyd het ons uitgereik na vele mense wat behoeftes gehad het. En dankie dat u bydra, u ondersteuning en u getroue gebede dit vir ons moontlik gemaak het in hierdie tyd. En dan wil ons dan net sê, weet jy wat, ons mis jou. Jy is in ons hart, jy is in ons gebede en ons kan nie wag om jou weer te sien nie. Mag die Here vir u baie ryklik seën. Amen.